Julle wat vanaand belydenis van geloof aflê, al 35 van julle saam met julle mentors en hulle koördineerder, baie welkom by hierdie geleentheid. Ons vertrou dit gaan 'n spesiale geleentheid vir julle wees, iets waarna julle uitsien en iets wat ook gaan betekenis gee vir julle lewe, en besonder julle lewenspad saam met die Here. So, ons is dankbaar en bly dat julle hier is, ook aan elke ouer, grootouer, vriend of vriendin wat kom saam kuier het om hierdie geleentheid iets spesiaal te maak. Dankie vir julle bereidwilligheid, dankie aan julle as ouers wat saam met julle kinders in pad gestap het en vir hulle vir 'n klomp jaar aan ons geestelike sorg toevertrou het. Die van julle wat al, kom ons sê, gebore is in die gemeente sou nou al baie jare saam gestap het deur ons hele program by die kinderkerke by Spice tot by Apollo 11. So baie dankie vir julle huise wat staan op die rots Jesus Christus. En ons glo vertrou dat vanaand iets daarvan sal weerspieël. Die jong mense het keuses gemaak rondom liedere, rondom die skrifgedeelte en ons gaan dit vir julle teruggee. So, geniet die aand. Okay? Gooi 'n bietjie stres af. Geniet die aand, dis julle aand. Julle is mos nog gereed om ja te sê vir die Here op 'n spesiale manier. Geliefdes, baie welkom en ons vertrou dat dit 'n spesiale geleentheid sal wees. Ons kan miskien net gou vinnig so sê, wat aankondiging betref, ons maak vanaand klaar met die, kom ons sê, die algemene jaarprogram wat hardloop in 'n kwartaaltyd. So van volgende Sondag af is daar net een oggenddiens om 8:30. So julle is baie welkom om dit te kom bywoon. En dan wil ons julle graag uitnooi spesifiek na volgende Sondag aan toe. Same time, same place. Dan het ons ligvoets, ons kersproduksie, en ons wil graag hê dat julle ook daarin sal kom deel hê. So maak 'n bietjie 'n aantekening en kom geniet dit saam met ons. So die vakansieprogram loop so deur tot by middel Januarie, dan sal ons weer inval met die oggend 2 eredienste en die aand se Spice Night Identity wat ook hervat. So baie dankie. Dankie aan Victor en sy orkes wat vanaand bedien, vir Johan en Tien is daar agter en vir ons klank, ons as fotograwe. Ons sê vir julle dankie dat julle hier is om dit vas te lê. So as julle dit na die tyd wil sien, sal dit iewers geplaas word op YouTube en kan julle dit gaan kyk, die belydenis afleg as iets vanaand by julle verbygaan. So, julle moet mooi smile, want anders gaan julle nie so lekker lyk op die foto's nie. En ons sal weer met julle kommunikeer as daar spesifieke behoeftes in terme van die foto's of die video. Dit bring ons by die punt waar ons die Here gaan dien met ons offergawes. Ons sê vir die Here dankie vir sy goedheid, sy guns, sy liefde. Ons gaan net uit Psalm 23 hoor dat hy 'n herder is wat vir ons sorg. So kom ons gee ons offers van dank ook aan die Here. En die orkes gaan so drie met 2 liedere, Relent en Set a Fire. Okay, soos van die mandjies begin weer hardloop. En ek 'n pluggie probeer in die gang kry. Maar ons het hierdie oomblik wat om vir julle te sê, al vir julle wat nou meet in die groot kerk en hierdie mandjies wat weer hardloop is, dit dien 2 doele. Dit is 'n baie praktiese doel, dis wat ons lig aan die gang hou, dit is vir ons salarisse betaal, ons plankie betaal, ons alles betaal, maar ons wil julle nou motiveer om hierdie geleentheid te vat as daar's 'n rede kom ons dit doen met dank. As 'n tyd vir ons kan gaan en sê ons gee ietsie terug vir die dankbaarheid in ons harte vir wat die Here met ons doen. En dis volgens ons vir jou oordrop in die liedjie dat die Here soek nie net geld nie, hy soek nie net ons tyd hier nie, maar hy soek alles van ons. En ons het 'n keuse om 'n respons te maak om iets terug te sê. En ja, so dit is wat ons nou graag hier wil bedien. Ons wil graag julle met hierdie oomblik vat om te dink en te reflekteer en net te vra jouself, is die Here met jou, kan ek dankbaar wees daarvoor? Ja.
Ek gaan vir ons begin met 'n gebed wat geskryf is aan die hand van Psalm 23. En dit is blykbaar ons teksgedeelte vir die res van die aand. So kom ons maak die oë toe en daarna gaan ons die Here loof en prys met 4 heerlike psalmsliedere. So kom ons bid hierdie eers saam. Herder Here, ons bely dat ons pelgrims is en vandag is ons diep bewus van die veranderende toneel rondom ons. Leer ons om vaster aan U, die onveranderlike te klem. Ons weet dat U in die toekoms sal wees net soos U in die verlede was. Dat U môre sal lei net soos U gister en eersgister gelei het. Ons weet dat daar niks is wat ons van U liefde kan skei nie. En dat niemand ons uit U hand kan ruk nie. Versterk hierdie geloof in ons hart en ons lewe. Bind ons hart vaster aan U, ons God. Amen. En vanaand wil ek sommer net sê dat die herder Here, Yahweh Roi, is hier by julle vanaand en ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan en loof en aanbid ons die Here met die volgende 4 liedere. Here, baie dankie dat ons ook met hierdie liedere iets kon verwoord van wat ons hart glo en wat ons met ons verstand al uitgewerk het deur al die jare. Dat U die een is wat ons wil loof en eer oor duisende der duisende jare. Ons wil kom, Here, en ons wil sê, die genade wat so onbeskryflik groot is, het in my lewe deurgewerk, my hart kom verander, sodat ek 'n mens kan wees wat getuig, Jesus is die Here van my lewe, en besonder ook hierdie 35 jong mense vanaand. Ja, Here, en so kom buig ons, en ons wil sê, dis U wat die wegbereider van ons lewe is. Dis U wat wonderwerke, groot en klein in ons lewens laat gebeur. U bring innerlike vrede in ons hart. Dis wie U is. Dis wie U is vir vanaand, môre, oormôre tot in ewigheid. En ons wil U loof en ons wil U eer, ons wil U aanbid. Word verheerlik as ons gaan lees uit 'n kosbare psalm. Dit gaan oordink. En wanneer ons op die ou en oor beweeg tot belydenis aflegging. Here, wees U die een, die sentrum van ons aanbidding vanaand en ons erediens. Ons loof en ons eer en ons bid U, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. En dankie. Net gou vinnige advertensiebrief. CF 108808. Lyk my jou ligte brand. Dis 'n rooi bakkie. Daar's hy. Ons het net gesing Miracle Worker. So die Here sou die karretjie ook in die gang gekry na die tyd. Met albagries en nog meer. Alraai, ek wil gou Tinus, kan jy vir ons die ander ligte ook aansit dat ek vir hulle dit beter kan sien asseblief? Ja. Is dit warm? Ja. Goed, daar's hy. Kom ek begin gou met julle gesels uit my eie lewe uit. En dan ook so 'n kort getuienis van 'n professor, Walter Bregeman, as 'n Duitse teoloog gewees, wat ook 'n stukkie geskryf het oor Psalm 23. Nou, julle weet waar een stad is. Nee? Die van julle shop daar? Local is lekker, so julle gaan nie wendig so doen. Goed. Maar julle weet waar een stad is. Nou daardie brug Gielbason, pad wat daar oor beweeg van Panorama af na een stad toe. Ons het daar gebly toe ek so 'n chokkertjie was in Sabie, julle graad 2. Goed, so daar het ons gebly. Ons was die tweede persone wat daar ingetrek in die huis en daar het ons as vriende bietjie aangejaag. Ja, dominees wat jonger was, het ook aangejaag. So wat ons gemaak het, ons lekker klei gewees, want hulle die ramp gegooi op daai stadium. So net die oprit gegooi, so dis lekker klei grond gewees. Ons het die kar op die N1 lekker met klei laat gooi. Ja. My prized possession is 'n Mercedes op die vooruit. Goed. En ja, so ons het dit gedoen. Dit was sirkustyd gewees. Ons het uit die bome uitgehang en sulke snaakse goed gedoen. Amper my lewe verloor deur uit die boom te val, net so lank so 'n afgekapte stompie. Maar ek is nog hier dankse die Here se genade. Maar wat ons ook gedoen het, is daar's lekker manholes gewees. Julle weet treine. Ja, okay. So ons het gaan kyk wat gaan onder die grond aan. So ons het lekker aangeklim en dan het ons begin rondstap daaronder en gaan kyk wat dit is. En so dit was ons het lekker explore toe ons jong was. Daar was 'n paar ander goed wat ons nie vanaand sal sê wat ons daar ook gedoen het.
Goed, so, ons hou dit vir 'n ander dag. Maar Walter Brekeman vertel toe hy ook klein was, 'n jong man was, het hy en sy vriende ook by 'n manhole afgeklim en hulle het gaan kyk. So toe hulle afklim met die trappie, toe is die lig nog daarbo. En hy sê soos wat hulle toe begin stap het, daar was plek vir hulle twee langs mekaar, maar hulle kon nie regop staan nie, so hulle het so gestap. Okay? 'n Bietjie krommerig. So hulle het 'n bietjie gestap en so verder as wat hulle gestap het, het dit donkerder en donkerder en donkerder begin word. Tot by 'n punt waar hierdie pyp onder die grond het 'n draai gemaak. En toe hulle so stap in die draai in, toe is dit pikdonker. En al wat hy gevoel het, is 'n hand wat langs aan sy hand vat. Toe weet hy sy pel is nog langs hom. En so het hulle gestap en toe die pad weer of die pyp weer 'n draai maak, toe sien hulle weer lig daarvoor en toe los die hand. Dis Psalm 23. Dis 'n opsomming. Dis die opsomming van Psalm 23 wat vir ons sê, dit is soos die Here met ons is. In daardie krisistyd van ons lewe, kom vat hy ons hand en jy sal altyd bewus wees daarvan dat hy by jou is. So kom ons lees saam. Psalm 23, hy is op die skerm. Johan, jy kan sommer daar net druk asseblief. En dit sê vir ons baie kort, die Psalm van Dawid. Die Here is my herder, belangrik dit sal onthou. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paai tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes wat ons nou net van gepraat het, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Dis die ou vertaling en ek gebruik dit spesifiek want ek wil net nou ietsie meer daaroor sê. En dan vers 6 sluit af: U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. En daardie geel gedeelte, die Here is by my tot in lengte van dae, is die tema van vanaand se praat met julle vanuit die woord uit. Nou kom ons begin gou. Psalm 23 kom na Psalm 22. Reg so? Ja. Okay. Mense, wat beteken dit nou? Weet, as jy kan tel, kan jy kom by 22, 23. Maar daar's 'n rede daarvoor. As jy gaan kyk by Psalm 22 vers 2, dan sê Dawid die volgende. En ek wil graag hoor by julle, waar het julle dit nog gehoor in die Bybel? My God, waarom het U my verlaat? Weet julle waar ons dit ook kry? Kom ja, help my. Nêrens. Wie het dit gesê in die Bybel? Jesus. Reg, baie dankie Roan. Jesus het dit gesê. Het ek reg? Ja, dis dit. Dis Jesus wat het gesê, toe aan die kruis wat hy daar gehang het, het hy gesê, my God, waarom het U my verlaat? En dit is woorde wat Jesus geneem het, wat Dawid duisende jare voor hom klaar gesê het. Want wat gebeur in Dawid se lewe? Dawid is in 'n krisis. Hy moet vlug vir Saul, die koning vir wie hy musiek gemaak het en wie hy in die weermag gedien het, wat almekaar vir hom wou doodmaak. En so vir sy seun Absalom, wat sy pa uit die prentjie uit wou gehaat het. So Dawid was konstant op die vlug, hy en sy weermag wat by hom was. So waar het hulle gebly? Hulle het in die woestyn gebly, hulle het in grotte gebly. Dit was onherbergsaam, baie warmer as wat julle vanaand kry, Marlie. Okay? Baie warmer gewees daar in die woestyn. En daar was nie water gewees nie, daar was nie kos nie, daar was niks sulke goed nie. En dit is Dawid se indringende gebed by die Here. My God, waarom het U my verlaat? Beleef hy dit. Maar dan, na Psalm 22, kom Psalm 23, en dit is 'n wonderlike belydenis wat Dawid kom maak. Hy kom getuig van dat daar 'n Here is wat vir hom sorg, wat vir hom omgee. Op 'n besondere manier ervaar hy dat God by hom is. Waar hy eers beleef het God is nie by hom nie, beleef hy nou God is by hom. Psalm 23 vers 5. Het ek net nou daar in die ou vertaling gehad en ek wil dit gou vir julle gee. Laat ons net gou daarna kyk. So dis geloofsbelydenis van Dawid. Maar hy kom praat oor 'n verhouding wat daar bestaan
So wat is binne die verhouding? Hy kom sê, u berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. Nou kry gou die prentjie voor julle. Dis 'n tafel. Hy is besig om so in te duik in die middel. Want wat die Here op die tafel neersit vir sy diensknegt om te kan geniet, is die beste wat daar kan wees. Meer as genoeg. Heeltemal te veel. So dis die te veel wat die Here gee. Hy sê, u berei hierdie tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. So wat kom sê hierdie vers vir ons? Dis die gasheer God. 'n Gasheer is iemand wat mense nooi om by hom te kom sit aan tafel. Hierdie gasheer God kom berei 'n tafel voor wat so induik en 'n beker wat oorloop. Kan ons die Engelse woord gebruik? Abundance. Meer as genoeg. Wat Dawid kon gebruik in sy lewe. Dit kom gee die Here vir hom. Dan praat hy daarvan, u maak my hoof vet met olie. Olie is 'n teken van die Here se teenwoordigheid waar jy afgesonder word vir die Here. Jy word eenkant gesit. So ons lees hier van abundance wat ons het aan die een kant en die ander kant is anointed. Abundance wat die Here gee en anointed. Afgesonder vir die Here. Die Here wil dit ook vir jou kom sê. Die tafel is gedek, sy beker loop oor en dit is wat hy gee. Gemerk as God se eiendom. Nou Dawid het reeds 'n paar duisend jaar tevore beleef dat God so vir hom sorg. Hy het gou in sy lewe besef dat 'n lewe sonder die Here is 'n lewe wat nie die moeite werd is nie. Wat geen betekenis meer het nie. En daarom kom Dawid by die kern en hy sê, wat maak ek? Hy was toe op 'n stadium nog 'n jong man gewees. Hy sê, dis my die beste om in 'n verhouding met die Here te lewe. Ek gee my lewe aan die Here. En daarom begin hy by die belangrikste punt wat mens kan begin. Hy begin by 'n God wat waardig is om gedien te word. En dan begin hy met sy groot belydenis en hy sê, baie bekend, die Here is my herder. Die Here is my herder. Nou wat sou dit beteken? Bloot net dit is, hy beleef dat die Here is iemand wat soos wat hy self die skaap opgepas het, is die Here daar wat vir hom oppas en vir hom sorg en vir hom lei. Die Here is my herder is sy introu belydenis. En al die ander beloftes en alles wat daarna geskrywe word in die volgende 5 verse, kry juist betekenis vanuit hierdie eerste belydenis. Dawid sê, ek glo in God. Ek glo, hy gee vir my om. Ek glo, hy gee vir my persoonlik om. En jy mag dit vir jouself toeëien, liewe jong mens en geliefde wat in die kerk is. Jy maak dit vir jouself. Die Here is my herder. En daarom kan ons sê, is Psalm 23 hierdie verhoudingspsalm. Die Here is my herder. En daarmee sê Dawid hierdie belangrike ding, is daar is geen ander baas of eienaar in my lewe nie. Hoor jy dit? Die Here is die belangrikste in my lewe. Dis wat jy vanaand gaan getuig. Dis wat jy gaan bely. Dat jy ja sê vir hierdie Here wat jy moet werk is om aanbid te word. En dan kom daar in 'n paar sinne wys hy hoe hierdie verhouding sy lewe heeltemal geraak het. En hy begin daarso van vers 2 en hy rol dit uit. Hy praat oor sy fisiese behoeftes. Hy sê ek gaan niks meer kort kom nie. Nou ons kan baie maklik in ons lewe sê, "Joh, daar's baie goed wat ek kort kom. Dit, daardie, ek hier te kort en daar te lank." Maar wanneer jy in 'n verhouding met die Here lewe, kom maak die Here dit vir jou moontlik om te kan sê, ek het niks meer nodig nie. As ek die Here in my lewe het, is dit 'n belangrike pad wat vir my voorlê hier op aarde en tot in ewigheid. Dis 'n belangrike lewe wat hy vir my kom skets en kom gee het. So hy kom sê dit. Ek glo die Here sal vir julle laat rus by die spreekwoordelike groen weivelde en waters waar daar rus is, tekens van sy alomvattende sorg. Dat hy julle nie los op julle lewenspad nie, maar dat hy elke tree saam met julle die pad sal gee. Die herder is egter ook besorg nie net oor julle fisiese buitebehoeftes nie, maar hy is ook besorg oor sy skape se geestes en emosionele gesondheid. Hierdie alomvattende sorg wat hy kom gee. En hoekom kom gee hy dit? Hy kom gee dit want hy weet, ons elkeen het ook emosies. Ons elkeen het 'n binnekant. Ons net 'n lyf nie. Ons het 'n siel en 'n gees ook. En daarom bring hy vir jou by punte waar jy kan weet, maar die Here is by my. So as jy stukkend en seer is, het ons net op sy waymaker, healing every heart. Hy ken stukkende harte, hy ken stukkende lewens. En hy kom en hy is die herder wat jou gaan bring tot by 'n punt waar jy weer healing kan kry
en nie saam met hom kan lewe. Hy sê die volgende, ekskuus, is klaar daar. Ek kry nie, of ek het nie vernuwing van krag nodig nie. Dawid bely, hy gee my nuwe lewenskrag. En dis 'n feit, as hy daar by vers 4 ook uitkom op die ou einde, dan kom dit wanneer jy en ek in ons donkerste tye van ons lewens is. Dis juist dan wanneer ons kragte opraak, wanneer ons net nie meer energie in onsself het nie. En dan kom sê hy, wanneer ek by daardie rock bottom punt in my lewe is, dan weet ek die Here is my bron van krag. En stap hy saam met my deur daai donker dieptes, wat ons neertrek en gebukkend maak in ons lewe, partykeer op ons knieë bring dat ons moet kruip. Maar dan weet jy, die Here is saam met my in daardie omstandighede. Hy sal my nie los nie. Hy stap saam met my die pad. Mag ons dit so sê, hy is ons kameraad. Hy is ons beste buddy, met groot respek gesê, wat deur dik en dun, hoogtepunte en ook die dieptepunte in jou lewe, saam met jou daardie pad sal stap. En dan beweeg hy deur na die einde van sy psalm toe, want dit is kort, dit is kragtig, dit is 'n lied wat hy gesing het, wat seker nie 'n minuut eens geduur het nie, maar dit is impak, sinne wat daar staan. Hy sê, my lewe saam met die Here is nie net hierdie stukkie wat ek hier op aarde het nie. My lewe saam met die Here gaan aan, tot in ewigheid. Hy sê, daarom geniet ek ook dit wat die Here vir my in die toekoms gaan gee. Vers 6, hy sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, sê die ou vertaling. Nou wat beteken dit as die goedheid en die guns van die Here jou sal volg al die dae van jou lewe? Daai woordjie in Hebreëus van volg, moet julle verstaan as, dit is iets wat aanhou en aanhou en aanhou, dit hou nie op nie. Kan ek gou in Engels sê? It is the chase, hunt down and pursue kind of follow. Dis soos 'n tracer bullet wat agter jou aan gaan wees. As jy hier is God se goedheid en guns net hier by jou. En dit gaan jou altyd inhaal. Want dis wat die Here vir jou wil gee op jou lewenspad. As sy skapie. Want hy is jou herder wat vir jou die beste wil gee. So he's gonna hunt you down. Hy gaan soos 'n tracer bullet op jou neerdaal en sy goedheid en sy guns vir jou te kan gee. Jy kan nie die goeie herder ontduik nie. Jy kan nie verby hom stap nie. Dan vanuit daai vers 6 vloei die ewigheidsbelofte. Ons sal by die Here wees tot in lengte van dae. Daarom ons tema ook vir vanaand is, die Here is by my vir altyd. En altyd kan jy nie omreken nie. Dis daai wiskundige somme wat repeterend aangaan, wat jy nie 'n punt kan agter sê, hy's voluit bereken nie. Ek het wiskunde lanklaas gehad, so ek kan nie eens met daai somme maak nie. Maar jy verstaan die punt, jy het op wiskunde. Kom ek begin afrond. Die Here agtervolg my met sy goedheid. En wanneer hy met sy goedheid vir my agtervolg, dan wil hy vir my en vir jou kom herinner wie hy is. En hoekom hy daar is. En was jy 'n kern met jou kan saamdra. So die ewigheidsbelofte vloei uit dit uit. Hy sê, vir nou is ek by jou. Dalk in jou hoogtepunte, dalk in jou dieptepunte. Maar hy is definitief ook saam met jou op weg na ewigheid. So, daar's 'n goue draad belofte in Psalm 23. Nou 'n goue draad is soos hierdie kosbare iets wat jy nie kan uithaal nie, hy's daar. En dis 'n belofte wat as jy van Genesis tot Openbaring gaan lees, gaan jy dit volledig kry. En die belofte is dit, die geel. Die Here is by my tot in lengte van dae. Die Here is by my tot in lengte van dae. En ek wil hê jy moet dit vasgryp. Jy moet dit op jou lewenspad met jou kan saamdra. Want môre oor môre het jy daai rus by die Here nodig, by die groen weivelde en die water. Ander kere gaan jy deur die donker dieptes. Jy het regtig waar daar 'n companion nodig wat saam met jou deur dit gaan. Die Here is dit. So ek hoop jy kan hierdie refrein vir jou herhaal, die Here is by my tot in lengte van dae. Gou afsluit met 'n laaste. As jy dokter toe sou gaan en hy bepaal nou jy het dubbele longontsteking en jy moet medikasie kry. Goed, dan skryf hy vir jou 'n voorskrif uit. Hy sê gebruik jy die antibiotika vir 7 dae. Pilletjie in die oggend, pilletjie in die aand. En gewoonlik met antibiotika, dis die 7de dag se laaste pilletjie wat werk, né? Dis dan wanneer jy gesond raak. Goed. Dis werk as maar gewoonlik so. Maar jy moet die kursus voltooi. Ek wil vanaand vir julle as 'n geestelike boetie wat 'n bietjie ouer is, al die pad saam gestap het met die Here, wil ek graag 'n voorskrif kom gee vir die volgende week vir julle.
You up to the challenge? Okay, daar is die voorskrif. Ek hoop julle kan dit lees. Ek het my lelikste handskrif probeer uithaal. Goed, maar dit is mooi lelik genoeg om 'n dokter te kon word. Goed, so, vir vandag, die 24ste kom gee ek dit vir julle. Lees Psalm 23 vers 1 tot 6. Lees dit 5 maal per dag. Wanneer jy opstaan, wanneer jy gaan slaap, en as jy nie 3 etes doen nie, doen dit 3 keer nog verder in die dag. Ok? Kryf jou ete, vat 'n snack. Dit gaan jou nie langer as 'n minuut vat nie. Jy kan dit uitdruk vir jou, jy kan dit in jou sak sit. Jy kan dit 'n fotootjie neem, jy kan op jou selfoon as jy Bybel app het, maak hom oop. Lees daardie 6 verse 5 keer 'n dag en herhaal dit vir 7 dae. Op daardie stadium, glo my, sal Psalm 23 vers 1 tot 6 in jou kop ingeprent wees. En as jy nie al die verse onthou, al die woorde nie, sal jy die kern kan onthou. Die Here is by my tot in lengte van dae. Okay. So dit is wat ek graag van julle wil gee, hierdie voorskrif wat julle met julle kan saamvat uit Psalm 23. Die Here is by my tot in lengte van dae of vir altyd. Het jy al Psalm 23 verkeerd omgelees? Nou nie die Bybel so omdraai nie, maar vanaf vers 6 teruglees na vers 1 toe. En ek wil dit graag vanaand met julle doen en die rede daarvoor is, wanneer jy by vers 6 begin, dan begin jy by die oorwinning en die einde. En dan eindig jy op die ou eind by die een oor wie dit eintlik gaan, die herder Here, wat ons noem Yahweh Roi. Die Here is my herder. So ons begin by die oorwinning wat klaar daar is, die heerlikheid wat klaar voor u oop staan, en ons gaan deurwerk terug tot by ons herder Here. Kom ek lees dit vir julle saam. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig. En dan skakel dit oor na die derde persoon. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paai tot die eer van sy naam. Vers 2, hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Die Here is my herder, ek kom, niks kort nie. Amen. Right, lieve jongmens, al 35 van julle is julle gereed vir die volgende. Julle het ons op my geoefen Vrydag. Okay, skud die vere los. Ons is reg vir die belydenis aflegging. So wat ons gaan maak is, ons gaan eerstens vir julle oproep. Ons gaan 'n beweging maak. Ja, dis julle Vrydag aand gewees. Goed, ek gaan vir julle na vore roep. Dan kan julle jou plek in Handrey Raal is die mentor gewees met sy span. Marlie Bekes, Inet Botes, Lizelle Botes, Donay Brandt, Germarie De Villiers, Shanay Drotsky, Mika Pieters, Ilse Marie of Zelmy Raal, Lise Marie Snyman en Leonie Wilson Croft. En dan kom by ons Helena de Swart se groep, Jomarie Ackerman, Charlize Bester, Annika Marie de Kok, Esther Greta de Swart, Alicia and Gavin, Jana Groenewald, Kyla Kotse, Nicole Loubser, Cara Lou, Emma Jane Marits en Anja van Sail. En dan André de Tooi se groep, die manne met 'n paar dames by, Andrew Blomeres, Reinhard Botha, André Karstens, Dian de Plessis, Koenraad de Tooi, Heinrich Husselman,
Leonard Anderson, Marlo Lou, François Marie, Chandra Smit, Hanlo Slabber, Roan Smith, Roan van der Merwe en Brandon Warwick. Right, ons het julle as span. Goed, lieve jong mens, julle moet maar so 'n bietjie my rug verskoon op die stadium hier agter my. Ek gaan vir julle die formulier voorhou en dan gaan ons net nou by julle kom om julle antwoorde dan ook te hoor. Die feit dat jy vandag hier is om belydenis van geloof af te lê, dat jy nou ja antwoord op die belofte wat jou ouers by die doop gemaak het, dis eintlik 'n wonderlike geleentheid om hier te wees. Om belydenis af te lê beteken dat ek voor die gemeente of dan my vriende en familie kom sê wat ek in my hart glo. En dit is dat Jesus Christus die Here is, ook die Here van my lewe. As ek belydenis af lê, sê ek ook dat ek alleen op Jesus sal vertrou, dat ek graag wil lewe volgens sy woord en dat ek aktief by die kerk betrokke wil wees. Ek sê ook dat ek getrou sal bid en Bybel sal lees en dat ek uit dankbaarheid vir God wil lewe oral waar ek kom of gaan. Luister nou mooi na die volgende vraag waarop julle dan opreg antwoord. Die vraag sal ook op die skerm verskyn, Johan, jy kan ons een net vir ons daar sit. Goed, die eerste vraag. Ek het vir julle nou die aand gesê, die belangrikste is, dit gaan oor, het jy 'n verhouding met Jesus Christus? Het jy vir Jesus Christus gekies as jou persoonlike verlosser en het jy hom lief? Beloof jy hom om te dien en om nie skaam te wees om dit voor ander mense te sê nie? Die tweede vraag gaan oor die Bybel, die woord van God wat hy gegee het. Glo jy dat die Bybel die waarheid is en dat Jesus Christus die enigste verlosser is deur wie ons die nuwe lewe kan kry? Dan die derde vraag. Beloof jy om deur God se genade vir die res van jou lewe getrou te wees aan die belydenis wat jy vandag aflê? En sal jy alle leringe wat nie met die Bybel ooreenstem nie verwerp? So hier sê met die derde vraag is, ek lewe soos wat die Here dit van my vra en ek sal wegbly van dinge wat afwyk van die waarheid wat ons in die woord leer. En dan die vierde vraag, dit is noem ons die ou taal, die kerk opsig en tug, onderneem jy saam met die ander gelowiges van die gemeente om vir mekaar om te gee en te sorg en so ook te help dat ons die eer van die Here sal beskerm. Goed, so dis die 4 vrae. Dink Johan, jy kan net so stadig terwyl ons gou gereed maak, net so weer van vers 1 af, van vraag 1 tot 2 tot 3 tot 4 net laat deur toe, dan kan julle nog dan kyk daarna en die mentors, julle kan gou die sertifikate kry en ons vra dat Adam, by ons sal aansluit asseblief en Andre. Marlie, hierop jou antwoord. Ja. Marlie, ek lees vir jou Romeine 10 vers 9 tot 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Inet, hierop jou antwoord. Ja. Inet, ek lees vir jou Jesaja 41 vers 13. Ek is die Here jou God, ek vat jou hand. Ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou. Lisel, hierop jou antwoord. Ja.
Lisel, ek lees vir jou Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Donay, hier op jou antwoord. Ja. Donay, ek lees vir jou Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Germarie, hier op jou antwoord. Ja. Germarie, ek lees vir jou Spreuke 3 vers 5 tot 6. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Shanae, hier op jou antwoord. Ja. Shanae, ek lees vir jou 2 verse. Eers Jeremia 29 vers 11 en dan gaan ek direk oorgaan na Filippense 4 vers 13 toe. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Tweede vers, ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my krag gee. Mieke, wat is hier op jou antwoord? Ja. Mieke, ek lees vir jou ook 2 verse, 1 Timoteus 4 vers 12 en 1 Timoteus 6 vers 12. Die eerste een sê, niemand mag op jou sien omdat jy jonk is nie, maar wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Die tweede vers sê, fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses. Zelmi, wat is jou antwoord op die 4 vrae? Ja. Zelmi, ek lees vir jou Deuteronomium 31 vers 8. Moenie bang of mismoedig wees nie, want die Here is die een wat voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie en jou nooit verlaat nie. Kan ek net gehoor, waar is Liesemarie se ouers? Gou nader staan asseblief. Liesemarie, wat is jou antwoord op die vraag? Ja. Jy kan nader staan. Liesemarie gaan ook gedoop word, so hierdie doop is 'n getuienis dat sy kind van die Here is en dat sy voluit die Here wil dien. Dag opa. Ja, jy kan soms van jou dogter se kop vat. Liesemarie Snyman, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Baie dankie. Liesemarie, ek lees vir jou Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Leonie, wat is hier op jou antwoord? Ja. Leonie, ek lees vir jou Psalm 66 vers 7 en 9. So sterk is die Here dat hy altyd in beheer van sake is. Hy gee aan ons lewe. Hy sorg dat niks ons onderkry nie.
Goed, ons is by die tweede groep van Helena. Jomarie, wat is jou antwoord op die 4 vrae? Ja. Jomarie, ek lees vir jou Psalm 37 vers 4 en 5 en dan ook Josua 1 vers 9. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Josua 1 vers 9. Ek self gee jou die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Charlize, wat is jou antwoord? Ja. Charlize, ek lees vir jou Psalm 31 vers 4 en 6. Ja, U is my rots en my bergvesting. Terwille van U naam sal U my voorgaan en my lei. In U hande gee ek my lewe oor, want Here, troue God, U het my vrygemaak. Annika, hier op jou antwoord. Ja. Annika, vir jou lees ek Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staat maak op jou eie insigte nie. Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hy sal jou die regte pad wys. Esther, wat is hier op jou antwoord? Ja. Esther, ek lees vir jou Romeine 10 vers 9. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Alicia, hier op jou antwoord. Ja. Alicia, ek lees vir jou Galasiërs 5 vers 22 en 23. Die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Jana, hier op jou antwoord. Ja. Jana, ek lees vir jou Jeremia 29 vers 11. God sê, ek weet wat ek vir julle beplan. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Kayla, wat is jou antwoord op hierdie 4 vrae? Ja. Kayla, ek lees vir jou Psalm 119 vers 105 en 106. U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Ek het 'n eed afgelê en daarby sal ek bly om my aan u bepalings te hou. Hulle is regverdig. Kan ek net Nicole se ouers gou na vore roep asseblief? Nicole, wat is jou antwoord op hierdie 4 vrae? Ja. Nicole Loubser, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.
Nicole, ek lees vir jou 'n redelike lang stukkie, Psalm 121 vers 1 tot 8. 'n Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, Nicole. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Kara, wat is hier op jou antwoord? Ja, Kara, ek lees vir jou Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Emma Jane, hier op jou antwoord. ja, Emma Jane, ek lees vir jou Psalm 37 vers 4. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Anja, wat is hier op jou antwoord? ja, Anja, ek lees vir jou Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Goed, ons is nou by die derde groep, André de Tooy se groep. André, hier op jou antwoord. Ja. Het jy hom geoefen? André, ek lees vir jou Johannes 15 vers 7. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Reinhard, wat is hier op jou antwoord? Ja, Reinhard, ek lees vir jou twee gedeeltes, Spreuke 5 vers 1 tot 2 en Spreuke 6 vers 20 tot 21. My seun, slaan ag op die wysheid wat ek jou leer. Luister na goeie raad. Dan sal jy self ook met oorleg kan optree en met die nodige kennis kan praat. Tweede vers. My seun, hou vas aan wat jou vader jou voorskryf. Wat jou moeder jou leer, moet jy nie in die wind slaan nie. Dit moet jou altyd bybly. Daarmee moet jy saamleef. André, wat is hier op jou antwoord? ja, André, ek lees vir jou Psalm 37 vers 4 en 5. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Dian, daar's 4 vrae aan jou gevra, waarop antwoord jy? ja, Dian, ek lees vir jou twee gedeeltes, Josua 1 vers 9 en Spreuke 3 vers 6. Ek self gee jou die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Spreuke 3 vers 6, ken hom in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat loop. Kan ek net sien waar is Konrad se ouers?
staan. Koenraad, wat is jou antwoord op hierdie 4 vrae? Ja. Koenraad, Jandrey, de Tooi, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Koenraad, ek lees vir jou Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur God wat my krag gee. Heinrich, wat is hierop jou antwoord? Ja. Heinrich, ek lees vir jou Romeine 15 vers 13. Mag God, die bron van hoop, jou deur jou geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat jou hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Lianay, wat is hierop jou antwoord? Ja. Lianay, ek lees vir jou Filippense 4 vers 6. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles jou begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Marlo, wat is jou antwoord op hierdie 4 vrae? Ja. Marlo, ek lees vir jou Johannes 8 vers 12. Ek is die lig vir die wêreld, sê Jesus. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. François, wat is jou antwoord op die 4 vrae? Ja. François, ek lees vir jou 2 gedeeltes, Jeremia 29 vers 11 en Jesaja 43 vers 1. François, Jesus sê, hy weet wat hy vir jou beplan, voorspoed en nie teenspoed nie. Hy wil vir jou 'n toekoms gee, 'n verwagting. Tweede vers, Jesus sê ook dat hy jou op jou naam geroep het. Jy is syne. As jy deur water moet gaan, dan is hy by jou. Chandra, wat is jou antwoord? Ja. Sandra, ek lees vir jou Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad laat loop. Hallo, wat is jou antwoord? Ja. Hallo, ek lees vir jou Josua 1 vers 9. God sê, ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Roan, wat is hierop jou antwoord? Ja. Dink julle nie ook uit 'n mooi das aan nie? Wat is jou antwoord? Ja.
Filippense 4 vers 13 gee ek vir jou, Roan. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Roan nommer 2. Wat is jou antwoord? Ja. Roan, vir jou lees ek Kolossense 3 vers 17. En wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus. Brandon, as jy kan fokus as hulle nou op praat jy langsaam. Wat is jou antwoord? Jy's nou 35, maar dis 'n belangrike antwoord. Ja. Brandon, ek lees vir jou Psalm 139 vers 14. God het jou gemaak en hy het jou op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Hierdie jong mense, kom maar weer my rug. Gaan so enkele paar sinnetjies nog vir julle elkeen, vir julle lewenspad vorentoe. God sluit 'n genadeverbond met elkeen van ons. Hy verseël dit by ons doop, klein ook julle 3 wat nou gedoop is. En julle het dit sopas bely. Daarom verklaar ek nou dat julle belydende lidmate van die gemeente met oop deure, of ook andersins bekend as heidekoppie, dat julle nou lidmate van ons gemeente is. Wat word van jou gevra? Jy moet die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Hierdie geloof wat jy vandag bely het, moet in jou gedagtes bly. Dit moet deel wees van wat jy dink en wat jy doen. Dit moet deel wees van jou hele lewe. En dan draai ek na julle as ouers, vriende, familie en gemeentelede wat hier is. Liewe gemeente, ontvang hierdie jong mense as deel van die gemeente. Sien om na hulle, sorg vir hulle, bid vir hulle, en dan daarmee saam, moedig hulle aan en leef in liefde met hulle saam, sodat God se naam verheerlik word en Jesus se liefde uitgedra word. Tot sover. Ons gaan dit nou so reël, ek dink die meer as die helfte gaan seker nou na vore kom, wat hier sit, maar ons gaan vir julle ouers vra om na vore te kom, kan ons so 'n reëling tref. Ons het 'n geskenkie wat julle gaan kry hier, wat julle vir julle kind kan gee, op sy of haar lewenspad. So ons gaan die reëling so tref, waar is Andrei en Helena se kinders. Julle weet mos nog waar jou kind is, nie? Julle kom verby, op die skinkbord is daar 'n geskenkie wat julle kan neem met jou kind se naam op. Julle kan hier en Andrei se groep kan daardie kant. Andrei, jy's daar. Goed, so nie los daai nie. Dis nie jou nie. Daai een is jou. Dis reg. Goed. Ek weet nie of julle dalk onder wil staan. Ek gaan net maklik. Goed, so ouers, julle kan nou begin beweeg. Dit gaan so 'n oomblik of 2 vat, maar kom ons gebruik die geleentheid. Andrei se kinders gaan daar, die ouers gaan daar verby en Andrei en Helena se ouers, julle kan hierdie kant verbykom. Sorg net dat jy jou kind se regte enetjie het.
Goed, kan ek gou sien? Liewe jong mense, het jy jou ouers by jou? Die wat nie hulle het nie, dan gaan soek hulle ergens. Okay. Dan hoop ek julle is by mekaar. Hierdie is 'n besondere mooi gesig wat ons hier sien. Van ouers en jong mense wat eintlik hier kom staan voor die Here te sê ons dien die Here. Die feit dat jy jong mense hier kan staan, ouer beteken dit jy het ergens hulle lewe ingebou. Jy het vir hulle geleer van kindsbeen af. Jy het gesorg dat hy of sy ook kan deel wees van 'n kerk, soos hy op of watter ander gemeente ook al, om kategese deurloop, soos by hier kinderkerke Spys en tot by die finale jaar. Dankie dat julle eintlik die kommitment kom maak om vanaand verder die pad te bly stap. En ons wil julle aanmoedig, hardloop hierdie geloofswedloop voluit. Moenie uit die resies uit nie. Wees daar waar jy is, 'n lig vir die wêreld. En wys vir die wêreld wie jou herder en jou Here in jou lewe is. So as julle mekaar met geluk gewens het, kan julle weer afskeid neem, dan gaan ons vir julle ouers vra om weer 'n plek te gaan neem. Jong mense, julle bly net nog so staan. So ons gee so vir julle laaste oomblik nog wat julle wil. Druk of nie druk nie. Kom ons gee ook geleentheid, ek vra dat Andrei en Adam ook hiervoor sal verskyn asseblief, en die ander mentors net hier kom staan. Andrei, Helena en Andrei. Julle kan maar so by mekaar staan op 'n bondeltjie. Geliefdes, dit vra 'n committed span om met hierdie jong mense 'n pad te stap. Van julle het gekom oor jare wat julle met hierdie jong mense pad gestap het, ander 'n korter tydperk. Maar dit beteken julle het 'n liefde vir die Here, 'n liefde vir jong mense en 'n bereidheid om saam met hulle tyd te spandeer, tyd op te offer. As julle rustig op 'n Sondagmiddag 'n slaapie vat of uitry doen, dan maak hulle gereed om by hierdie jong mense te wees. So baie dankie vir julle toewyding waarmee julle ook hierdie jaar hierdie span begelei het. Ek glo daar's hegte verhoudinge gebou en dat die Here ook vir julle sal seën op julle lewenspad vorentoe. Ons wil sommer ook vir julle, dis 'n herderstafie wat elke kind gekry het, wat op staan Psalm 23, die Here is my herder en hulle naam agterop. So ons gee vir julle ook elkeen 'n herderstaf, dat die Here ook saam met julle die pad sal stap. Skoon Andrei, jy kan bly staan. So julle ander kan saam met julle julle kan saam met julle jong mense afstap. En ons sal nou vir die ander wat ietsie wil sê, kan ons nader.
Ons gaan geleentheid gee vir Marlie, vir Mieke en vir Lianay en vir Andrei om ietsie te sê oor die jaar of dit wat hulle op hulle hart het om te deel met julle. So kom ons luister na hulle. Ons begin by kinderkerk, dan kom ons spys toe. As 'n graad 7 dogter het ek nie geweet wat om te verwag nie. Ek was opgewonde, terselfdertyd was ek so bang. Maar toe word ons in groepies ingedeel en ek word door my mentor bekendgestel. Meeste van ons het in die groep gebly en van die kinders het ons verlaat. Maar later het die groepie vergroot en ons het gegroei. Hier het ons mekaar leer ken en 'n band gevorm. Hier het ons ook 'n verhouding met God gebou en het die geleentheid gekry om van God te leer. Ons het ook 'n band met ons mentor Andrei gebou, by wie ek persoonlik baie geleer het. Ek is opreg dankbaar daarvoor dat hy die belangrike stap in my lewe saam met my kom vat. Ek wil net van my kant af ook dankie sê vir my groepie. Ek gaan dit mis om Sondag by mekaar te kan kom en saam as 'n groep te kan werk. Julle elkeen is so spesiaal vir my en ek gaan die invloed wat julle in my lewe gespeel het vir ewig koester. En laastens wil ek dankie sê aan die gemeente. Sonder julle sou dit nie moontlik wees om vanaand my belydenis te kan aflê nie. So dankie. Jammer as ek huil raaks, emosioneel. Maar dit is nie 'n maklike aand vir my nie en ek dink ook die van die kinders wat hier sit voor my is dit ook nie maklik nie, want ons almal het 'n vriendin verloor in die jaar. Sy sal nog gehad het ook om te praat, so ek praat on behalf of her, so verskoon. Prediker 3 vers 1 tot 8. Elke ding het sy vaste tyd, elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar's 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om te lewe te neem en 'n tyd om lewe te red, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om te bou, 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur en 'n tyd om van blydskap te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels en 'n tyd om weg te bly van omhelsing, 'n tyd om aanskaf en 'n tyd om te laat wegraak, 'n tyd om te spaar en 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeer en 'n tyd om te werk, 'n tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat, 'n tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog en 'n tyd vir vrede. Net soos daar 'n tyd vir elkeen van die jong mense hier voor my om uit daai deur uit te stap en God te eer. Dankie. Ja, so het 5 jaar tot die einde gekom en ek wil net namens my groepie vir Andrei baie dankie sê vir wat hy alles vir ons gedoen het. Ja. Ja, ek wil net sê Andrei is 'n baie goeie groepleier vir my gewees deur die jaar. Hy het vir my baie gehelp deur emosionele tye en verhoudingstye. Ek wil net dankie sê vir jou Andrei. Ek gaan jou baie mis en ek hoop ons gaan mekaar weer deur jare vasloop iewers. En ja, ek wil net baie dankie sê vir wat jy is, vir wie jy is en vir wat jy vir ons almal al gedoen het. Dankie. Kan ek net gou so hoor voordat Andrei praat? Is daar iemand van julle, ek weet julle is nou skaamhuis voor die tyd Vrydag 9 gesê, is daar iemand wat nou 'n behoefte het om iets te sê? Jy het nou die guts gekry om 'n paar woorde. Nee, dit lyk nie so nie iemand. Okay, goed, Andrei. Jou beurt. Dankie Anton. Julle dit bly elke jaar net so spesiaal. En elke jaar is ek so opgewonde om hier te kom staan en iets te sê, maar ek moet bely, vanaand is ek vir die eerste keer net speechless. Dit is net so spesiaal. Ek dink die doop van die 3 mense vanaand en Mieke en Marlie en Lianay, die diepte van julle woorde vanaand slaan my asem weg. Regtig. Ouers, ek wil vir julle sê, julle het 'n great job gedoen. Ek en my vrou is nou swanger. En ek kyk op na julle ouers. Soos ek wil ook eendag
met my kind wat so oud is, hier kan sit en kan kyk na so 'n mooi, volwasse, verantwoordelike jong mens. Ek dink omdat ons nou swanger is, beteken dit vanaand vir my net meer as voorheen. Ek wil hê my kinders moet soos julle kinders wees. Ek dink ek moet iets meer sê nie. Dankie vir wat julle gedoen het. En mag ek net vir my span, Andrei en Helena, regtig baie dankie sê. Julle het ons deurgepoel hierdie jaar. Ek wil regtig vir julle sê, gemeente, om so 'n span mentors elke jaar te hê, is so goud werd. 'n Mens is nie elke Sondag lus, veral as jy van 'n familieete of so 3 uur se kant, 'n lange baan, dan moet jy baie sê, want jy moet sonnaskool toe gaan. Dit is nie altyd lekker nie, maar as 'n mens hier kom, en jy sien hierdie jong mense, en jy besef net die rol wat jy het in die kerk, om hierdie jong mense te begelei, dan vergeet jy van alles anders. Hierdie zone hier by kerk is net so ongelooflik. Ek wil vir elkeen van julle ouers ook sê, as jy wonder of jy wil betrokke wees by sonnaskool, dink ek nie jy moet verder wonder nie. Kom net, kom ervaar hierdie zone. Hier waar die Here jou en 'n kind, of kinders, of tieners, net saam op weg het. Dis goosebump stuff. Dis kouerling stuff. Dis wonderlik. So dankie weer eens vir die geleentheid dat julle vir my gebied het hierdie jaar om met julle tieners 'n paadjie te stap. Ek gaan volgende jaar aan. Ek dink op hierdie stadium wil julle net ons moet begin klaarmaak dat julle kan gaan kuier hier langs aan, hè. Okay, ons gaan klaarmaak. Ons gaan afsluit met 'n laaste lied. Ook een van julle keuses. Vir party van julle is dit dalk onbekend. Maar as julle eredienste bywoon of ergens al 'n radio geluister het, sou julle by die lied van Lauren Daigle uitgekom het, You Say. Johan, jy kan miskien net gou vir my daar kom by die koor. Julle kan maar kom Pieter. Net volgende. Ons moet nie daar wees nie. As hy. Goed, so dis die koorgedeelte van hierdie lied. Dit is op hierdie stadium is dit die Christelike lied wat die langste op die Billboard 100 Christelike charts is. Verskoon die meng van die taal. Dis al rondom 70 weke nommer 1. Dis 'n lied wat impak gemaak het op my eie lewe persoonlik. Dis 'n lied wat 'n impak gemaak het op die gemeente van verlede jaar af. En ek glo dit sal 'n impak maak op jou lewe ook, liewe jong mens, en elkeen wat vanaand hier is. Wat sê ons? Daar's baie goed wat vir my en oor my gesê word. Daar's baie goed wat ek dink oor myself wat my afdruk tot daaronder in die diep gat in die slote. Maar hoor wat word gesing en gesê. You say, I am loved when I can't feel a thing. Jy bly nog altyd 'n geliefde kind van die Here. You say, I am strong when I think I'm weak. God bly jou bron van krag. You say, I'm helped when I'm falling short. Heel dikwels het ons nie daai krag om te spring, maar die Here is daar om ons te dra en by ons te wees. Volgende slide asseblief, Johan. When I don't belong, oh, you say, I am yours. And I believe what you say of me. I believe. Julle het om ja sê, dis wat julle glo. En ek glo dat deur al die fases van jou lewe en goed wat oor jou pad mag kom, dat jy sal weet, die Here is by my tot 'n lengte vandaan dat dit wat hy vanaand oor jou sê, 'n realiteit en 'n waarheid is wat nooit gaan ophou. So kom ons staan geliefdes, dan sluit ons af en dan gaan ons 'n geleentheid gee dat julle kan gaan en na die tyd gaan die jong mense saam met die ouers lekker kuier in die saal. I can find
gesê het. Jy wat al lankal in jou lewe ja gesê het of dalk wonder en raai, is daar regtig waar die Here, kan hy by my wees? Buig vir hom en sê vir hom ja, jy is 'n geseënde vanaand. En ek wil julle graag wegstuur met die sewenvoudige seën uit die 4de eeu, lank gelede, om julle saam op julle pad te stuur. Julle kan julle hande so oophou en dit ontvang, die seën. Elkeen kan dit maar doen. Dis die seën is vir ons almal. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om te keer dat die Satan nie jou lewensvreugde kom steel nie. Die Here is onder jou om jou te dra in die tye wat dit met jou moeilik gaan. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees. Vandag, môre en tot in ewigheid. En God se kinders sê hierop. Amen. Daai was 'n bietjie later gekom het. Was right. Die bloopers. Dankie julle. Ons gaan vir julle kans gee dat julle